Ons het hierdie Desember Carnivore Challenge gelaunch. En dit is om jouself regop te stel vir die nuwe jaar. Kan jy jouself voorstel dat jy deur Kersfees gaan sonder om suiker te eet, sonder om ekstra gewig op te tel? En kan jy jouself voorstel, jy kom deur Kersfees en jy het gewig verloor, as dit jou doelwit is. Jy voel beter, jy het nie daai opgeblaasenheid nie, jy het nie daai suikeroorlading, daai moegheid na Kersetes nie. Stel jouself voor om dit 'n leefstyl te maak. Ek doen dit al vir 6 jaar, wat ek deur elke Kersfees gaan en op die karnivoor dieet bly. Jy het bemoediging nodig. Ek gaan dwars deur Desember werk. Ons het die 24ste en die 26ste het ons nog bootcamps wat ons aanbied en daar gaan ondersteuning wees. Ek gaan coaching doen reg deur Desember, nuwe jaar deur. En die 1 Januarie doen ons nog 'n bootcamp. So stel jouself op vir sukses. Die bootcamps wat ons aanbied gaan wees die inflammasie bootcamp. So dit gaan wees die inflammasie bootcamp bied ons aan op die 24ste Desember en die 26ste Desember gaan 'n mindset bootcamp wees. En dan die 1 Januarie gaan, of die 31ste Desember, ekskuus tog, die 31ste Desember gaan dit 'n Alzheimer's bootcamp wees en die 1 Januarie gaan weer 'n mindset bootcamp wees. My nommer is in die bio. Stel jouself reg op vir Desember en vir Januarie.